Ons ry nou in en ek het gelukkig vandag 'n kamera persoon wat vir my help. Wat is die watersituasie hier? Ons gaan nou kyk hoe dit hier lyk. As ek kyk hier na hierdie, hier's 'n lekker dik pyp wat hier uitkom. Hoeveel millimeters en wat dit ook al is, weet ons nie. Maar nou ons trap hier en ek gaan hier trap en is hierdie dam vol. Hy is heeltemal vol. Hoeveel duisende liters is hierdie dam? Is hierdie reservoir? En ek sien daar is selfs pale daarin, soos daar enige diere is wat hier wat in die water val, dan het hulle dan 'n kans om hier uit te kom. So die mense van die eekhorings klim seker teen hierdie waterpyp op, val dalk in die water en dan kan hulle darm uitswem. Want ek het al by plase gekom waar dan kom jy daar aan, dan is daar dooie bobbejane so dik opgeblaas in die water. En ja, dis nou nie mooi aangesig nie, maar want daar's nie 'n kans vir die diere om te ontsnap uit die reservoir. Was jy met Jala's broer gewees? Daar was my vroutjie, my Russiese gras, soos jy duidelik kan sien, dit lyk so 'n stuk. Kyk hier in die veldtoestand. Hierdie heining, die oorsprong van hierdie heining, die rede waarom hierdie heining so in so blokkiestraat is, is dit was in die vroeë 1980s en 1970s. Toe was daar insypelaars gewees van buurlande. En daar was 'n subsidie toegeken deur die regering van die dag, van die nasionale regering, nasionale party, om grensboere te beskerm. So mense, dit gaan jy nogal nie, veral jy gaan dit nie oral kry, maar jy gaan dit kry op gronde waar dit nog nie gerestoreerd is soos hier. En dit was veronderstel om RPG 7 bestand te wees. Wat is RPG? Dit is die rocket propelled grenade van Sowjet oorsprong. Slava Russia, Slava Geroim, Slava Russiese Federasie, Slava. En ja, dit was veronderstel om 'n RPG te stop. En mense het ook in daai van my lewe se tyd was daar bakkies gewees. Hier was so landbouinbestande bakkies, Toyota bakkies, so mense het subsidies gekry. Dit was in die middel 80s, veral hier 1985, 86 rond. Het jy dit gekry en dit was maar net om mense op die grond hou. Daar was iemand gewees in my familie se tyd toe ek op skool was wat, kom ek gaan net, laat ek net hier deurkom. Daar was iemand gewees in die familie se tyd hier in die 1980s wat met sy bakkie oor 'n landmyn gery het. Dit was maar net 'n riemtelegram gewees. Dit was toe ek op skool was by Hoërskool Ellisras. Hoeveel waarheid daarin steek, weet ek nie, want jy weet hoe kan kinders hoe kan 'n ding opgeblaas word by skool? So, hier is 'n paar groot eierkoeie. Moet ek hier ingaan? Moet ek hier ingaan? Ek kom maar stop. Goed. Dan lyk stukke beter as daar naby aan die huis.